Nou Heere, vraag dat U dat kalm in my hart sal maak, dat U self sal kom en van sitplek tot sitplek sal beweeg, en U openbaar aan my vriende wat vanmorgen saam met my bely, ons is vanmorgen nabij aan U wees, soos die lied dat ons pas gesing het. Daar is vir ons nergens een beter plek vanmorgen, as om in die huis te wees nie. En Heer, ons bely saam vanmorgen in die wonderlijke naam en met die kracht van die Gees, dat daar is niks vir ons belangriker en groter as U nie. Ons bemin U met ons hele hart, ons worstel met ons verstand, ons vecht teen ons vlees, ons sukkel met die zware kry, ons het probleme met die donkerheid in ons leven. Maar dank U dat U vanmorgen vir ons een lig is. U woord is vir ons, een lamp vir ons pad. En ons wil vanmorgen vir U dankie sê dat ons die kostbare voorreg het vanmorgen in U heiligdom te wees. Hier waar U die koning is, hier waar U familie is, hier waar die koninkryk gevestig word. En so vraag ek Here dat U vir my broers en my susters en die jong mense en almal se aanraak vanmorgen deur U Gees. Dat as ons van hier van aan huis toe gaan later, dat ons sê, Here, U het gepraat. Nie mense nie, nie mense kennis nie, maar U het met ons gepraat uit U hart uit. En so vir ons, lei ons vanmorgen om U hartklop te hoor, om die warmte van U liefde te ervaar. En help ons, Here, om vrede te maak met onszelf. Vrede met ons mense, maar bovenal, Here, vrede met U. Dank U dat U ons kom besoek, dat U met ons in hierdie gebouw is, wat ons vanmorgen U tempel verklaar. En dank U Here vir die voorreg om U aan te roep, die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen. Amen. Ek wil vir nou eens saam met te lees uit die woord van die Here, en ek gaan vir die gedeelte voorlees uit Psalm 73. Dit is die tekst of die woord van vandag waar ons gaan kyk. En ek wil graag die psalm aan u voorlees. Nou, voor ek het lees, Asaf was een vriend van David. Ek het altijd gedink, het was een koning Asaf, maar hy is eindelijk, dit lyk vir my, en Bani Collins het vir my een bykie navorsing gedoen nie, baie goeie vriend van my, wat vir my help met my navorsing. Ek so dankbaar as so span mense wat vir my help. Ek kan nie alleen, hierdie boodskap kan ek nie alleen voorberei nie. Alex het vir my een wonderlijke psalm 25 in my hart kom bere, wat ek met u gaan deel. En dan wil ek weer eens vir u sê, baie dankie vir al die ondersteuning dat ons huis het, een kerkhuis het, waar daar so'n kamerkie heel achter in die plek is, wat ek my heiligdom noem. U moet vir my kom kuier daar. Lekker warm plek, as een vlammekie wat brand daar, as een lekker lichtversorger, en is so'n mooi rooi kamer. U is baie welkom vir my te kom kuier. Ek so dankbaar, ek het die plek wat u vir my voorsien het, deur u bydraes en die liefde vir die Here. Baie dankie vir die plek wat u vir ons mee help. So, dit is een spanpoging vanmorgen, wat ons hierdie gedeelte na u toe bring. Na Asaf, in die navorsing wat Bani vir my gedoen het, is een baie speciale vriend van David. Misschien is hy soos Kenneth, hy was die koorleier gewees, hy het die muziek gelei, hy is een baie speciale vriend saam met David, en lyk my soos David gedig het in die psalms, lyk dit asof Asaf dan gekom het en die muziek daarby bygesit het, en Asaf het self een paar sulke psalms geskrywe, daar is hele paar van hulle geskrywe, en ek klomp wat volgende na hierdie een, en ek glo dat hy het baie by David geleer, en ons sien baie van David ook in hierdie psalm, maar dit is eindelijk hoofsaaklik geskryf deur Asaf. En mag die Heere vir my sien dat dit die waarheid is wat ek nou vir u sê, want as dit nie die waarheid is, as jy die nie boodskap sien nie. En daarom sê ek, hier is een psalm van Asaf, een baie, baie speciaal een man voor die aangesig van God. Asaf kom maak sy hart oop. Ek dink een bykie, as ons dink aan leiers, dan dink ons, hulle is volmaakte mense, hulle mag nie sondig wees nie, hulle moet volmaak wees, onantastbaar wees, nee. Maar hier kom Asaf soos David, en hy kom geef ons een bykie van een geheim, en is so'n skande van sy hart. Ek gaan nou met die van my skandes ook deel. Hy geef so'n skande van sy hart, so dat ons kan associeer met hom. En hy sal onthou, ek het vir gesê, ek kan eerder associeer met iemand sy probleme en foute, as met sy volmaaktheid, want ek kan nie by die volmaaktheid bykom nie, maar ek kan associeer met probleme en uitdagings. En daarom nooi ek hem saam met die psalm te lees, luister na Asaf sy hart, as hy dit met ons deel. Hy begin dit te sê, God is vir Israel baie goed, vir die wat rein van hart is. Toch het ek daarin begin twyfel, en byna koers verloor, sê die nuwe vertaling hier.
Want ek het die hooghartige goddeloses met afguns beheen, toe ek hulle voorspoed sien. Hulle het geen kwellings nie, hulle is sterk en gezond, hulle het nie sorge nie soos ander mense nie, hulle het nie teespoed soos ander nie, daarom hang die trots aan hulle soos een halssnoer en kleef geweld aan hulle soos een kleed. En die weelde van hulle voorspoed matig hulle enig iets aan, smal en stook hulle kwaad, hooghartig dreig hulle met geweld, hulle laster teen die hemel en beledig links en rechts op aarde. Toch hang die volk hulle aan en drink gretig hulle woorde in. Hulle vra, hoe sou God het uitvind as hulle kwaad doen? Hoe sou God het uitvind? Hoe sal die Allerhoogste dit weet? Dit is hoe die goddelose mense is. So gaan hulle ongehinderd voort om rijkdom op te hoop. Dat ek die kwaad vermy het en met eet my onskuld verklaar het, het is niks gehelp nie, want elke nieuwe morgen, elke nieuwe dag, het daar vir my teenslaan gebring en elke nieuwe morgen straf. Maar as ek so aanhou so praat, sou ek die verloon wat aan u behoort. Daarom het ek diep nagedink om dit te verstaan. En dit was vir my bitter moeilik. Totdat ek in die heiligdom van God ingegaan en besef het wat die uiteinde van die goddeloses is. U laat hulle op gladde plekke loop, u laat hulle ondergang deur hulle eie geknoei, en die oogwink word hulle iets afgryfsliks, gaan hulle ten gronde, tref een verskrikkelijke einde hulle. Net soos in die droom wat ophou as een mens wakker word, so verdwyn hulle Here as hy ingryp. En dan die belydenis stuk verbitterd was en verontreg gevoel het, was ek dom en sonder insig, soos een redelose dier het ek my teenoor u gedra. Toch was ek nog altyd by u, want u vat my aan die hand en u lei my met u raad. Aan die einde sal u my in ere opneem. Kyk mooi na vers 25. Daar is niks in die hemel of op aarde wat vir my meer beteken as u nie. Alles ek afgetakel na lichaam en gees, God is my sterkte, aan hom behoort ek vir altyd. Die wat ver van hom is, gaan verlore. U vernietig die wat aan die ontrou is. Maar wat my aangaan, dit is my goed om naby God te wees. Ek het die Here, my God, gekies as my toevlug. Ek sal van al die werke bly vertel, tot sover die woord van die Here. Nou Here, weet ek, wanneer ons die woord lees, is ek seker het al klaar een boodskap in my vriende se harte geplaas. Ek aanbid die Here om te weet dat van hierdie tekst het al reeds uit ons harte begin spreek. En nou vraag dat hy vir my verantwoordelik sal maak, wanneer ek die woord deel, dat u alleen verheerlik sal word, en dat die naam groot sal wees in ons midde. Ons erken, Here, ons het u lief, en ons wil u vanmôre aanbid, en ons wil vanmôre luister, ons harte is oop, as ons gedagtes, ons verstand kom kruisig, en vra dat u vir ons laat herleef in ons hart, en ons sal weet wat geloof, hoop en liefde is. Ons eer u vir die genade. Amen. Amen. Vrienden, die afgelopen 3 weke, en ek is so blij, dominee Johannes weer terug, hy is hier iwers, my gevoel ek het so papwiel gehad, sonder om die hele tyd te ontwikkel, hy nie hier was nie, want dit is wonderlik om met hom so paar geestelike gedagtes te kan deel, so vroeg in die ochende en voor ek huis toe gaan, maar dit was maar een arm tyd gewees, hier die afgelopen 3 weke, so ek sê van baie welkom vanmorgen hier by ons, en asblief die besoekers, kom luister volgende sondag, hy is eindelijk die predikant in die kerk, kom luister as hy dan vir ons kom bedien met die woord, en ons is baie lief vir dominee Johannes, dankie vir die voorbeeld dat hy vir ons ook stel. Afgelopen 2 weke het ons gesels een bykie oor struikelblokke, wat my kortwiek in die volheid in die Here. Nou kortwiek is nou nie kort week nie, is nie 4 dag week nie, is nie kort week nie, dis kort week, I-E-K. Dit wat soos een papwiel aan my kar is, dit wat my terughou, dit wat my frustreer, dit wat my verhoed om werkelijk die volheid in die Here Jesus te kan beleef. In die eerste sondag het ons met u gepraat oor
Die goed dat ons al vergeet het wat tussen my en God nie reg is nie, en ek moet gereeld gaan een audit hou in my lewe om seker te maak dat die saak tussen my God reg is. Ek doen baie keer dinge en dan vergeet ek daarvan en baie keer regverdige goed ook. En ek moet vra dat die Here altyd vir my skerp sal hou om dan sy volheid te beleef. En dan ook het Alex met ons gepraat en die ding wat my die woord wat my getref het daar was is die gedagte van ons is nie slawe nie aan jou identiteit in God nie. Ons is nie in Egypte nie, ons is uit Egypte uit. Ons is vrygemaak, ons is oorwinnaars. En as dikwijls ons self weer gaan boei en ons word weer slawe, dan is daar so gekort week in ons lewe. Nou ervaar ons die stryd, dat ons nie die volheid van die Here beleef nie. En die volheid is prachtig, Efesiërs 3 vers 19 sê vir ons, mag julle die liefde ken, die liefde wat ons verstand te bowe gaan, en mag julle vervul word met die volheid van God. Jy het niks anders nodig as God nie. En as hy wat vir ons help om ten volle in 'n volle wese vrede te ervaar, en die blydskap in die Here te mag beleef. En dat ons ook in die volle, dat ons in die volle seën van die evangelie in die Here Jesus ervaar ek, en jy kan dit gaan lees in Romeine 15 vers 29, en ons moet vra, Here, wat is die goed, wat die halleluja van ons lippe kom steel, en dat ons fokus verloor, soos in hierdie gedeelte sê, dat ons die pad byste raak, ek kan amper die pad verloor, sê Asaf hier vir ons. Ek loop gereeld in die omgeving rond, hier is een prachtige meer hieronder. En die ander dag, hoor ek een tannie is op een selfoon bezig, maar sy praat daar, maar verskrikkelijk hard. En jy kan hoor, sy is vies vir 'n man. Sy sê hom sleg van 'n kant af. En die mense loop voorby en die kinders loop voorby, maar sy gaan aan mekaar. En ek kan dink seker dat haar hart klop seker 100 myl per uur. En jy kan sien sy is rooi in haar gesig. En ek wil so graag vir haar die vrede van die Here gee, weet. En ek het so 'n kerkkaartjie by my, so 'n visitekaartjie, en ek dacht, gaan ek nou vir haar gee hier in die hitte van die vuur, en besluit nee wat, dan gaan hy jou toom om nou ontplof. Ek ry op kerk toe een oggend en ek sien in 'n kar hoe 'n man beklei met sy vrou. Die kar ruk eintlik heen en weer soos hy beduie. Die ou is ouer as ek. Daai mens moet vrede hê. Maar hy gaan aan. En hoe sy probeer ek sien in my gees hoe sy probeer verduidelik, maar hy gaan aan. En hy raas met haar. Die kar ruk sommer soos hy beklei met haar. Ons leef in 'n wêreld, my vriende, wat stikkend is. Ons sukkel met verhoudings. Ons sukkel met onsself. Ons sukkel met God. Ons is vasgevang in hierdie mensheid van ons. En daar is twee beginsels wat ek net vinnig gou met u wil verduidelik. Die een is die beginsel van, hy gebruik hierdie woord afguns. Hy het hulle met afguns beheen. Jy het 'n gedagte wat gebou word in 'n oersonde, saad van oersonde van gierigheid. Ons moet oppas vir gierigheid. Genesis 3 vers 6 kom die versoeker na Eva toe. En hy gaan klop in haar hart daar waar hy weet waar sy die swakste van alles is. En nadat sy alles het wat sy nodig het, God gee alles aan haar en Adam, kom die versoeker en hy sê, ja, maar jy het nog nie die boom nie. En die Bybel sê, die boom begin vir haar goed lyk. Dit begin vir haar mooi lyk, dit begin vir haar aantreklik lyk, sy begeer dit raak begeerlik vir haar. Sy het dit nie nodig nie, onthou jy vir David, David het al die vrou in sy koninkryk, maar die vrou van Uria, Batsheba raak vir hom, so mooi. Of was begeerigheid, een van die beginsels wat vir ons seer maak, in ons blydskap en ons volheid in die Here Jesus Christus. En daarmee staan net gou nog een beginselkie Galasiërs 5 vers 17, wat ook praat van die geveg tussen die vlees en die gees. Die verstand wat die antwoorde wil hê, die verstand wat verheerlik word, die verstand wat gepoets wil word, wat blink gevry wil word, die verstand wat gaan oor die eie ek, wat die belangrikste mens is, en dan die hart aan die ander kant, wat aan God behoort, wat my leer van geloof, hoop en liefde, die goed wat ek nie kan optel nie, die goed wat daar nie antwoorde is nie, een en een maak nie altyd twee, want het kom by geloof, hoop en liefde nie, jy verstaan dit nie, kan dit ook nie verstaan nie, en daar is nie antwoorde nie, en die ander kant wil my verstand altyd die antwoorde hê. En tussen hierdie twee is daar 'n groot stryd wat Asaf beleef, as hy kyk na die voorspoed
En die andere kant, hoe getrouw hij is, en het werkt niet voor hem uit nie, en hij raakt moedeloos, en die blijdschap wordt gesteel, en die halleluja verdwijn. So die twee beginsels gaan ek net, so met die boodskap soos ek aangaan, gaan ek het kort kort net vir die uithaal, dan kan ons weer daarna kyk. Nou my sonde, my sonde, myne. So hier in die tyd was daar een organisatie in Suid-Afrika, wat nou nie genoem sal word nie, maar dit verskaf krag aan ons, en daar was gesê, dat daar gaan een tyd kom, dat hulle in een moeilikheid het, en ons gaat nou beurtkrag hê. Load shedding, ons gaan beurtkrag hê. En hierdie Jennisse het, Chris Jennisse het een groot probleem met die verantwoordelikheid om alles te doen vir sy vrou wat moeilik is. Onthou, een dame, jy kan alles by haar wegvat, maar Boeta, die haardroer moet in die oggende werk. As jy nou moeilikheid wil hê. En is die sommer een batterij, dit moet haar haardroer wees. Daar waar die hotel is, hy vat haar haardroer saam. Die haardroer moet werk en ek sien die kom moeilikheid en ek besluit, ek moet die kragopwekker gaan soek, maar die goed is die, 3,500 rand. 3,500 rand, ek het nie geld nie. Maak by mekaar, en op een stadium, so 3 maanden na die tyd, sien hulle dat die beurtkrag is onder beheer, het is nie so erg nie, jy weet, die mens kan mooi beplan, al moet jy homself wat werk, toe kan die haardroer ook daar gebruik. Val die prijse redelijk van die kragopwekkers, ek het nie 3,500 rand, daar kom een jong man by ons, hy sê, oom, ek het hele skeepsvracht vol van hierdie machine gekoop, ek kan hulle nie verkoop nie, ek verkoop hulle vir 2,500 rand. 1,000 rand goedkoper. Ek sê, kan nie wees nie, nou doen ek my huiswerk. Kyk na hierdie ene, ek neem al een foto met my cellfoon, nou gaan ek na die winkel toe, en ek sien, dit is precies die selle een. Alles is die selle, 3,500 rand, hierdie ene is 2,500 rand. Wonderlik is een winskoop, en raak sy my opgewonde, en ek koop hierdie machine. Nou staan hy daar in die motorhuis. My machine blink mooier, as die ene in die winkel wat 3,500 rand is. Hierdie 2,500 rand is een fantastische machine. Hy is wonderlik, hy staat en hy klink soms beter as die vandag. Ek is so blij oor die mense, want dit is een winskoop. So 6 maanden later, kry die mense die goed die verkoop en toe laat val die winkel, hulle kragopwekker na 2,250 rand. Nog goedkoper. En ek is seker dat die verf op my net begin dof raak. En hy lyk nie van my meer so mooi nie. Ek is sommer vies man. Hierdie mens is een klomp kroeks. En dan maak hulle nog wins ook nog. En die probleem is, hy staan nou nog in my motorhuis en mag nooit gebruik nie. Het is interessant hoe ons gevang word nie. Advertensie wese. Versekering wat nie jou verkoop. Hulle laat jou verstaan, die kar wat jy ry is eintlik nie meer so goed nie. Ek myself bederf met een nieuwe kar. Ek moet daar SLK gaan koop wat ek so soek. Het is interessant hoe ons harte vastgevang word in hierdie goed. Dit ontneem dikwels die vreugde by ons weg, dat het nie meer so blink is. En sê die wijse waarop ons dikwels hierdie ervarings met ons hart en ons vlees het, ons kyk dan, ons beoordeel dit, en ons sê, ek is nie gelukkig meer nie. Ek is nie gelukkig nie. Asaf kyk na die voorspoed van die goddeloses. En hy kyk na sy ellende en hy sê, dat ek het amper rigting verloor en ek sien nie een baie gelukkige mens nie. Mevrou, jou man kan nie een ander man wees wat jy oordroom nie. My broeder, jou vrou is wat God vir jou gegee. Jou kinders mag miskien 60% op school haal en die ander kry allemaal hulle 80% en hulle kry al die groot, maar jou kind bly speciaal. Moet nie ongelukkig wees met wat jy het nie. En daarom wil ek graag met jy in 3 gedagtes gaan praat, ek het so 1 paar minute oor, net die 3 gedagtes, wat vir my so kostbaar was in hierdie gedeelte, wat ek lees en wat ek sien in my eie leven, wil ek graag met jy kom deel so uit my hart, ek vanmorgen met jy. Die eerste ene kan skryf daar op die blaadjies, kan jy skryf, moet nie verswaar kry, vrees nie. Vers 23 sê dat vir ons, die Heere is by ons. 13 en 14 is baie ontstellend as hy sê dat ek het byna geval. 13 sê vir ons, dat het die kwaad vir my het en so getrouw in hy was, met onskuld sê, elke dag is my sla daar, en elke morgen bring vir my nieuwe straf. U lei my in die raad in vers 24,
En dan in Psalm 25, wat ek net nou met Israel hanteer, is een prachtige tekst in vers 8, wat sê dat God lei op die sondaar. In vers 14, wat sê, hy is die wat vir my die pad gee. Is het so dat ons als kinders van die Here is die enigste wat die rechte perspectief plaas oor swaar kry? En ons moet het verstaan, want swaar kry, te midden van, is een werkelijkheid tussen die stikkende wereld waar ons leef, kry ons swaar. Maar ons moet verstaan, wat is sukses? En wat is de uitdaging in my lewe? Waaroor gaan dit? Ek moet het verstaan. En ek moet verstaan hoe die Here vir my seën te midden van my swaar kry. Wanneer een mama een baba vir die eerste keer in haar arms vashou, is sy eintlik nog nie een mama nie. Sy is net een vrou wat een babietjie gekry. Maar wanneer daai mama met daai kind rondloop in die middel van die nacht met een siekte wat sy nie ken nie, en benauwd is oor haar kind wat koors het, wat nie gebreek kan word nie, dan begin sy een mama word. Want sy laat om die dochter werk wat liefdes teleurstellings kry, en die kind is so moedeloos, wil alles opgeen, wil weghardop, en sy daar langs die bed gaan sit met haar kind en haar vertroos en haar van die Here Jesus vertel, en van leer waar blydskap lê, en wat is die regte waardes in die lewe, dan begin sy mama raak. Dis dan wanneer die pa sy trots en wat ander mense dink oor sy kinders moet sluk, wanneer die seun na die pa toe kom en sê, pa, ek wil 'n ponytail en hy moet hier met my kop uitkom. En die oorbel, en die stats, en dan is nog die tattoos ook. Dis later wanneer die man en kind, en dochter later, een man of een vrou vat, en trou, en dit wat daarmee saamkom, en dan kom die kleinkinders. En dan kyk die mama na die nieuwe skoondochter van haar, of haar eie dochter, en sê, sy weet nie om een kind groot te maak. En jy worstel. En jy strei. Dan begin jy eers een ma word. Want in swaar kry word ons karakter gekweek. Dis dan wat ek sê, Here, dankie vir die tye dat ek swaar gekry het, en vrienden, maak die saak waardeur jy gegaan het, en ek het baie respek waardeur jy gegaan het in die lewe. Daar is baie donker ondervindings wat hier ons gaan. Maar vrienden, dit is hierdie goed wat ons karakter kweek. Hoe anders kan ek leer van geloof en hoop en liefde en vertrou God as my bankrekening leeg is? Hoe kan ek sê, mama, ons gaan die Here vertrou vir genade as ek gehoor het, ek is nou regstellend as ek uit die maatskappy geplaas. Ek het nie meer werk nie. Hoe leer ek vertrou en genade voor God as al my fondasies, wat ek so sterk aan vas, en my genagaves en talente, in mekaar tuimel, en ek sê, ek is bezig om het te gaan, en te voel, hoe God my hand vat, en sê, ek het jou, soos die psalmis, hy sê, ek het jou oor die hand gevoel, ek het jou daar vasgehou. Jy was nooit alleen nie, selfs toe jy met my beklei het, het ek nog steeds jou hand vasgehou. Ons moet swaar kry, in die regte perspektief sien en sê, my anker bly altyd, altyd in God. En daarom begin hierdie psalm te sê, God is goed vir Israel. En hy eindig sê, dis my goed om nabij God te wees. Dis jou anker. As jy nie die anker het nie, sal jy soos kaf in die wind wees. Soos een skip sonder een roer. En jy sal rondtas in die donker, soos een blinde, jy sal niks sien nie. En jy sal altyd ongelukkig bly, en die vreugde van die Here sal van jou verdwyn, as hy nie die anker is nie. Daarom sê ek, ons begin dit te sê, God is goed, jy begin nie by die donker nie. Nou luister ek die nuusberig die ander dag. Oh, dis so wonderlik die reën in die Kaap, dis so wonderlik die reën in die Kaap, maar, as mense sy huise wat weggespoel het. Dis interessant hoe ons altyd die donker moet inbring, en baie mense begin by die donker, en die sê by die donker begin, sal jy by die donker eindig. Daarom vra ons, Here, leer vir my, wie is te midde van die storm waarin ek is. Die fokus moet wees op God alleen. Op hom alleen moet die fokus wees. Dis hoekom, ek het vir kinders gevra of julle die geskiedenis ken van die woordjie, dit is wel met my siel. Want dis wat die psalms eintlik sê, dit gaan goed met my. Dit gaan goed. Die man wat
Dink hy was in Amerika gewees en ek dink sy familie het gaan hulle sou gaan kuier in Europa en hy moes agterbly vir werksverpligtinge en alles op die boot. Die sy vrou en die vier kinders. Daarvat so die see op die oseaan. Toe sink die boot. En die maat op die boot se dek gaan staan en vir God so mooi gevra: "Here, spaar my vier kinders asseblief." Nou ek dink die gebed van 'n vrou wat bid vir die spaar van haar kinders. Daar's baie gebede van vroue wat kosbaar is voor die aangesig van God. Moes baie spesiaal gewees het. Later die skip gesink het, het so reddingsbootjies van ander skepe gekom en kom help daar. En toe sien hulle die vrou dryf in die water bewusteloos. En hulle red haar en dis toe die vrou en die vier kinders het verdrink. Sy laat 'n man toe weet, vier kinders het verdrink. Wat moet ek doen? Gebroke klim op 'n boot, dan sê vrou toe om haar te gaan versterk. En toe hulle oor die plek kom waar die boot gesink het, toe roep die skeepskaptein om daar uit sy slaapplek uit en hy sê, kom ek wil vir jou iets vertel. Ek sê vir jou sê, hierdie plek waar ons nou is, as gevolg van die koördinate wat ons het, dit is waar die skip ondergegaan het en waar die kinders gesterf het. En sy ander kinders het vertel hoe hy toe afgegaan het in die kajuit in. Toe gaan skryf wat die prachtige lied wat so gesalf is. Dit is wel met my siel. Dit is wel. As vrede my pad hier die wereld verlig. En smart in my dreig te verniel. Dan gryp ek weer moed. En die Heer is by my. Dit is wel met my siel. Iemand wie sy focus op God is. In die midden van een verskriklike ellende wat omtref, sê, dit is wel met my siel. Alles werkt in goede mee, Romeine 8 vers 28, vir die wat die Heere lief het. Dit is my waarborg, niks sal my skei van die liefde van die Heere Jesus Christus, Romeine 8 vers 35 nie. En daarom bou ons op die woord en sê, Heere, ons vertrou met ons hele hart. Ek weet waar ek vandaan kom en ek weet waar hy my kom haal het. In Deuteronomium 32 vers 10 staan so prachtig. Hy het sy volk in die woestijn gevind. In 'n onbewoonbare land waar die woestijndiere skreeu, het die Heere sy volk omhels en vertroetel en versorg, soos die appel van sy oog. Is dit nie kosbaar nie? Hy het my kom haal. Hy hou my vas. En daarom kom ons op 'n punt in ons lewe en sê, Heere, help van ons om op te hou om die sukses te tel wat vir ons so belangrik is. Help ons om op U gefokus te wees. En daarom is die laaste opdrag van die Heere Jesus Christus aan sy disippels: gaan heen en maak disippels. Gaan heen en maak disippels. En vir ons is dit 'n pragtige woord. Want nou vir die disippels het hulle doodsvonnis daardeur om het teken. As hulle uitgegaan het en gesê het, ons is kinders van God, was hulle doodgemaak en vervolg. Hulle het geweet wat het beteken om heen te gaan en disippels te maak. En dan sê die Heere, die laaste woorde, kyk, ek is met julle tot aan die volleinding van die wêreld. En dis waar ons vashou. Ons luister na die opdrag. Ons tel nie die sukses nie. Na wat ons doen is, ons is naby aan God. En so verstaan ons wat die saak rondom swaarkry beteken. En ons kan nog baie gesels hier oor, maar dis waar ons karakter gekweek word. Ons moet ook verstaan, in die tweede gedagtetjie daar wat jy kan invul daar, ons moet verstaan van die gladde plekke. Ons moet gladde plekke mooi verstaan. In vers 18 praat hierdie mense val self. En ek wil net baie vinnig gesels, want ek graag by die derde gedagte kom. Baie vinnig. Hierdie is my so belangrik dat ons verstaan wat rondom ons aangaan, rondom die fondasies waarop ons bou. Hierdie psalm gaan nie oor die ellende met vermoende of ryk mense nie. Dit gaan nie oor ryk mense nie. Dit gaan nie oor God se teleurstelling oor ryk mense nie. Dit gaan oor 'n man dat homself moet ontdek te midde van die skynbare omgewing waarin hy dink dit gaan beter met ander mense as met hom. Dit gaan oor 'n klem wat geplaas word. Met dit wat God vir my wil gee. Die pad het hy vir my met aandui. Hy sê op gladde plekke gaan hierdie mense onder deur hulle eie geknoei. Vriende, verstaan, as die gladde inligting na jou toe kom, as jy na iemand toe gaan verraad met ellende wat jy het, luister baie mooi en kyk na die getuienis van die een wat vir jou raad gee. Wees baie versigtig.
Maak zeker dat iemand van jou raad geen dag zelf op een gladde plek staan. Nie. En je kan jezelf toetsen hieraan. Baie keer kom een mens bij punt en sê, ek is nou moe gestry, ek is moe beklei, ek wil jou vrede maak en aanbeweeg van my leven, ek vergewe. En jou mentor sal vir jou sê, jy kan nie vergewe nie, jy moet hierdie ding deurvoer, dan sê, maar ek wil vergewe, dan gebruik hulle die volgende woord. Dit is eintlik 'n beginselzaak, jy moet hom klaarmaak. Is dit nie so nie? Ons moet nou appeleer, ding is lang al afgehandel. Dan kom die gladde inligting so na jou toe. En dan trek je nog verder in die donker en ek sê vir die, wees versigtig, nou wie se raad jy luister. Asaf kom, hy word verlos daarvan, hy sien hierdie goed, dit lyk so onskynlik, wonderlik gaan het met hierdie mense. En dan gee die Here vir hom die antwoord en hy sê vir hom, staan op gladde plekke, bou jou verhouding op God en op God alleen en mag sy naam groot wees as ons hom op hierdie wyse aanbid en hom seën en hom verheerlik, of tenminste hy ons seën en verheerlik. Onthou net, ons verstand hou van die sekuriteit van wat ons vir onsself bou. My verstand voel baie veilig in sekuriteit as my talente en my gawes en my bankrekening en my estate en my gezondheid en my aansien in die lewe waarde het. Want dan staan jy op 'n gladde plek. Want in die oogwink kan dit verdwyn. En die oogwink verdwijnt het. Hy geef je antwoord vir je verstand, ja. Maar wat sê jou hart? Leef je in vrede met God? Dan kan je al die goed verloor, maar die focus is op je hart wat voor God staan. En hierdie twee is altijd in een strijd met elkaar. Waar lê ons succes? Is het in die getallen? Is het in ons vermoe? Of is het in vrede wat ek het met God? As ek in my binnenkamer ingaan, dat ik vrede met God zal hê. Ek wil graag bij die derde gedachte kom. En ik kan het invul daar, dis so kostbaar dat hy sê, totdat ek in die heiligdom ingegaan het. En hy vat my aan die hand, hy vat my aan die hand, vers 23 en natuurlijk vers 17 ook rondom die heiligheid. En hier wil ek graag net vir die oomblikie stilstaan. Jou kracht lê in die nabyheid aan God. En wanneer ik naby in God leef en sy hartklop ervaar, dan ontdek ik mijzelf. Kan ik graag aan u voorhou vanmôre, dat gaan oor die roeping van God op je leven, wat je moet verstaan waar je kracht in die blijdschap leeft. Je moet weten wie je is in die Here Jesus Christus. Alex, jy geef vir my een prachtige Psalm 25 vers 12. Asseblief vrienden, gaan doen een studie van Psalm 25, sommige vandag nog. En gaan ons ook hierdie prachtige tekst. Vers 12 sê, dat God kom en hy dui vir my die pad aan, want hy is die enigste een, wat vir my die richting kan gee van wie ek is. Ons missie in die lewe is, en die geveg wat ons het, is in die vlees en die geest, om te midde van die twee, te ontdek, wat was Godse plan, met my in hierdie wereld. Ek is nie in ongeluk nie. Het jy geweet dat God 'n droom oor jou gehad het, voordat alles begin het? Voor die grondlegging van die wereld het hy droom aan jou gehad. En het jou geplaas in die lichaam waar jy is, met die neus wat jy het en die ore wat jy het, waar jy verskrikkelijk ongelukkig was toe jy tiener was. En jou bene en jou lichaam, soos wat jy is, die volle wese van die mens wat hy vir jou geskep het, het hy vir jou gegee met 'n doel. Hy het 'n plan met jou leven. En die pad is dit wat hy vir jou gegee. Is my so speciale vers 8 van Psalm 25, kom die Here, luister mooi na die prachtige tekst, hy sê, God sal selfs aan die sondaars geef hulle die pad aan. Want hy het jou lief. Weet jy my broer en sister dat die Here jou vijand lief het? Die persoon wat jy die minste in jou leven lief het, die persoon wat jy verag, as jy hom sien aankom, hy reis die haar op jou rug, God het die persoon ook lief. Weet jy wat surprise vir jou is? Maar hy het hom lief. Die een wat jy die meeste te nagekom het, God het hom en haar het lief, en dan een baie mooi tekst, in vers 14 van hoofstuk 5, dit was al 25, ek is so dankbaar hiervoor, ek is so dankbaar hiervoor. Die Here sê, hy neem ons in sy vertroue. God sê, hy neem my in sy vertroue.
Hierdie mens wat ek in die spieël sien, wat ek dikwels verag, want ek ken my lewe, ek weet waarvan ek kom, ek weet wie ek is, en ek weet wat ek gedoen het, en ek weet hoe sleg ek is. En ek weet wat in my kop kan gaan, en ek weet waaraan ek dink. En ek is iemand ook beklei met die tannie in die kar, en ek is ook op die selfoon besig om iemand te beledig. Ek ken myself, en God sê, as jy my lief het, ek neem jou my vertroue. En dan, dat is so speciaal, hy sê, en ek maak my verbond aan jou bekend. My plan maak ek aan jou bekend. Jy sien asof jy hoef nie te kyk na jou ryk mense. God openbaar hom aan ons. Is dit nie kosbaar? Dat ons die voorreg het dat God vir ons 'n plan gee en dat hy vir ons seën en dat die eindbestemming, nou net hiermee afsluit, die eindbestemming is my mikpunt. So baie mense sê vir my, ek het 40 jaar terug tot bekering gekom. En ek is lief vir die Here. Dan sê ek, be what it may be. Dis miskien belangrik. Maar weet jy, een van die belangrikste tye in die oomblik in jou lewe is hierdie sekondes wat nou tik. Is die belangrikste tyd in jou lewe. Dis die belangrikste tyd in jou lewe is hierdie oomblik wat ons nou beleef. Jy kan niks doen in gister. Maar ek wil vir jou mooi vra, moenie bly by nou nie. Fokus ook op die toekoms. Verstaan jou eindbestemming. En daai eindbestemming volgens hierdie psalm is om naby aan God te wees. In my hart gaan vanmôre aan elkeen van die toe, dat ek my eie hart ook vanmôre uitdaag. As hoe naby staan ek aan God? Hoe gaan dit nou in jou lewe? Ek vra nie hoeveel geld jy verloor het. Ek vra nie hoe bekommerd jy oor eksamen is. Ek vra nie oor die blou maandag wat môre voorlê nie. Maar jy het geen hoop as jy nie naby aan God is nie. Naby hom. As vrede my pad deur die wêreld verlig. Smart en my dreigte verniel. Daarna tot ek vry watter lot my optref. Dit is wel met my siel. Vers 25 lees die volgende, daar is niks in die hemel of op die aarde wat my meer beteken as U nie. Dankie Here dat U my naby en U hou. Die Bybel sê hy hou jou vas in jou hand. Al gaan jy deur hel, my broer en suster. Jesus Christus hou jou vas aan jou hand. En dit is vir my genoeg. Amen. Here, nou kom ek in genade en ek smeek voor die aangesig asseblief om ontmoet vandag met ons. Ek bid vir my vriende vanmôre hier in hierdie kerkgebou. Vra asseblief kom seën vir elkeen van ons, die wat worstel in hierdie oggend met groot uitdagings in hulle lewe. Vra om genade. Ek bid baie spesiaal vir al die huwelike wat vanmôre hier verteenwoordig word. Dat U naam groot sal wees. Ek bid in besonder vir die enkel lopendes vandag. Bid vir 'n mamma, Here, wat alleen staan met kleintjies. Partykeer alleen met worstel. Ek bid vir jong mense wat verward is rondom hulle verhouding met Jesus. Hulle kyk na ander wat hulle moet lei in die waarheid wat op gladde plekke staan. Bid ek vir die behoud van ons pragtige jong mense wat vandag verteenwoordig word in hierdie kerk. Bid vir die bestuur van ons gemeente dat daar nooit 'n tyd sal wees dat ons as almal vanmôre kollektief koninkryk van God ooit dat daar ooit 'n tyd sal wees dat ons ver van U is. Daarom loof ons vir die kosbare lied wat ons kon gesing het. Nader my God by U. So vra ek genade vir al my vriende vanmôre, vir myself ook. Dankie Here dat U nog nooit ons hand gelos het. Amen.